Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ek dink jy weet al, ons praat oor die woorde van die top 3. En dis die mense wat die naaste aan Jesus was en die mense wat hy in beheer gestel het van die eerste kerk. Aan Petrus het hy byvoorbeeld die sleutels van die heerlikheid, van die koninkryk van God gegee en sê, alles wat jy oopsluit sal oop wees, alles wat jy toesluit sal toe wees. So, ek weet nie van jou nie, maar vir my sal Petrus se woorde nogal belangrik wees. Voor in 'n tydskrif kry jy altyd 'n brief van die redakteur, né? Die top ou, die baas van hierdie tydskrif, hy skryf ietsie. So daar's iets in die woorde van die topleierskap is belangrik. So ons kyk na die woorde van Petrus byvoorbeeld. Ons sien in 2 Petrus 1 vers 6 en hy skryf hierdie woorde. Hy sê as 'n mens God ken, kan jy jouself dissiplineer. Selfdissipline bring weer mee dat 'n mens kan uithou en aanhou. En hierdie volharding loop uit op 'n lewe naby aan God. In ons sonnaandboodskap het ons hierna gekyk en gesê Petrus praat iets van ritmes. Hy skryf iets van daar 7 dinge wat jy moet doen om jou lewe te laat aanhou groei en naby aan God te bly. En een van die goed of twee van die goed, hy sê as jy God ken, is iets van kennis van God. Dan sê hy as jy jouself dissiplineer en dan skryf hy iets van volharding. Dis eintlik 3 groot stappe. 1 Hoe gaan het met jou kopkennis? Hoe lees jou Bybel? As jy Bybel lees en God ken, dan weet jy dissipline is belangrik. Iets van jou siel. Jy moet in selfdissipline kan nee sê vir sondige begeertes. En dan sê hy, maar het help nie dat jy kennis en dissipline vir 1 of 2 ken en jy kort volharding. Jy kan moet aanhou hiermee. Volharding is iets van bestuur jou lewe so dat het volhoubaar is. Groot woorde deesdae, hè. Hoe volhoubaar is ons land se waterbronne? Hoe volhoubaar is ons kosvoorsiening? Hoe volhoubaar is al hierdie goed? My ander vraag is, hoe volhoubaar is jou geestelike krag om deur versoeking te gaan, om deur stryd te gaan, om deur moeilike tye te gaan? Ons almal sal eerlik wees. So een hou ons tref, dan staan ons op. As 2 hou ons tref, dan begin ons, nou wat gaan nou aan? As 3 hou ons tref, dan sê ons sommer nou, waar is die Here nou? Wat ek glo man, niks werk nie. Nou, volhoubaarheid sê 20 houe kan my maar tref, al val een regverdige hoeveel mal, elke keer staan hy op, want hy het volhoubaarheid. So, hier's 'n paar goeie ritmes, en ons gaan daarna kyk, maar wat van het hierdie 3? Jou kennis van God, jou selfdissipline om weg te bly van sonde af, en dan jou volhoubaarheid, sodat jy standvastig kan staan in die long run. Kom ons bid daarvoor, ons vra die Here vir sy hulp. Hemelse Vader, Petrus leer ons, as jy wil groei, moet jy God ken. As jy wil groei, moet jy selfdissipline hê. En belangrik, as jy wil groei, moet jy volhoubaar kan wees. En hy sê, dit sal jou lewe altyd so vat, dat jy naby aan God bly. Here, help ons hiermee. Help ons om in hierdie ritmes te leef. Van om Here ons God lief te hê met ons verstand, ons siel en al ons krag. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons dit nie in ons eie krag hoef te doen nie, maar U help ons met die goddelike natuur. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.